namens die kerk aan die volgende afkondigings. Ons erediens vanoggend, dankie vir Esther en nou alweer vir die begeleiding. Kom drink saam met die kerkraad 'n heerlike koppie tee of koffie. Wyk 7 voorsien die verversings, baie dankie en die besoekers is welkom. Baie geluk aan Elie en Marikien met die geboorte van hulle baba seentjie, ook aan ouma Marikien. Is in die verkeerde ene, maar nou is hulle 2 maal vir hulle gesê. Excuse, hier kry ek om nou. Ons vier vandag die heilige nagmaal en ons kuier saam die kerkraad by die gemeente en besoekers uit om na die erediens saam te kom kuier in die groot saal. Die versinversings word bedien. Vir jaarsdag hierdie week, en dit is dan vandag lewende weer, die 20ste Stefan Gous en oom Janel, die 22ste Elmy Snyman. Aan almal van hulle spesifiek aan Leon wat nou hier is, baie geluk met jou verjaarsdag en aan julle verjaarsdag. Mag dit 'n baie mooi dag en 'n baie geseënde jaar wees. Ons dink sommer al hierdie mense, Leon is hier, Stefan sit daar ver in Amerika, ons dink aan hom. Oom Janel het 'n operasie gehad en Elmy se pa en ma keer vir die water by die rivier. Baie geluk aan elkeen van hulle. Die kleuterkerk, den ek na die erediens in die kleinsaalkie, al die kleuters tussen 2 en 5 jaar is welkom. Die ouers is ook welkom. So die paas en die maas, of as hier oupa en ouma is, kom gerus saam en kom sit saam met die kind by die kleuterkerk, sodat daar die boodskap nie ook oorgedra kan word aan hulle, met die sekuriteit van pa en ma, vir pa en ma wat wys het, kom gerus dan ook saam. Bybelstudie woensdagoggend 8:00 en woensdagaand 7:00. By die aand Bybelstudie is ons klaar met die boek. Ons het nog nie 'n boek bestel nie, maar daar was 'n voorstel dat ons 'n bietjie oor vrae sal gesels. En die spesifieke vraag wat genoem is, was die doop groot en klein. Ons kan oor meer vrae gesels, jy kan dit gerus aanstuur. En as daar nuwe mense is wat wil bykom, dan kan jy gerus bykom. As jy die name vir my gee, dan kan ek dit op die groep sit. Sodat ook dat jy ook kan die boodskap kry. Barmhartigheid by die deure is daar mandjies waar 'n nie bederfbare
is daar ook verskonings vir by die nagmaal vir by Snyman, Hannes Snyman, ek kan nie al die name onthou nie, ook Koos Niedanker, van die diakens L.J. Tromp, en so paar ander, is daar spesifiek verskoning gemaakt, maar ek sien, dis nou nie hier op die lys nie, so ek moet dit maar sommer net aan gee. Kom ons word dan stil voor die Here, en dan begin ons hierdie hele diens in stilte, en daarna sal ons dan begin met die woorde, maar kom ons word 'n paar oomblikke stil voor die Here. Die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God onsse Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here vanoggend weer saam te sing Psalm 116 verse 1 en 10. Ek weet nie of jy ook onthou nie of dit beleef het nie, maar uit my kinderdae onthou ek hierdie pragtige psalm is baie keer saam met die nagmaal gesing en ons kan dit ook vanoggend as 'n loflied sing verse 1 en 10 as 'n loflied tot eer van die Here. Luister ons nou na die koninkrykswet van die koning, na die wet van die Here, soos ons dit opgeteken vind in Eksodus hoofstuk 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld op enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie.
Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek die Here jou God is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Bedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling, wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles daarin. En op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. As mense wat weet dat ons hierdie wet van die Here so moeilik nakom, kom ons sing as lied van skuldbelydenis, Gesang 288 vers 2. Solank hy in die sonde bly lewe. Johannes 3 vers 36 sê, hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe. Maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die storing van God bly op hom. As mense wat dit glo, kom ons bely nou ons geloof in ons harte saam in die woorde van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter hel neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, want waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk.
die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die wederopstanding van die vlees en ewige lewe. Amen. Kom ons bevestig ons geloof en sing as toewydingslied Gesang 288 verse 1 en 3. Ewige God, Vader, Seun en Heilige Gees, ons aanbid U. Ons loof U, Here, vir die redding, vir al die goeie wat U aan ons gee, dat U 'n onversadigbare bron van goedheid is. Ons bid dat U sal wees met hulle wat siek is, hulle in die hospitale, hulle wat op ons gebedslys is, Here, net U kan genesing gee. Bid ook vir hulle wat nie op ons lys is nie, wat ook in hierdie week in die hospitale draai sal moet maak, of wat ook thuis verpleeg word, wat hartseer is, wat bekommerd is, wat langs 'n siekbed of hospitaalbed staan, dat die genade vir hulle ook genoeg sal wees. Vir elkeen van ons, vir die oeste op die lande, vir hulle wat weens die watervlakke langs die Vaalrivier skade gaan ly met hulle eiendom, as dit U wil is, dat daar ook voorsiening sal wees en die skade beperk sal word. Nou bid ons, Here, dat U ook met ons sal praat in hierdie dag, deur die woord en deur die gees, sodat ons kan hoor en verstaan en gaan doen. Spreek, Here, ook deur die tekens van die nagmaal, dat ons geloof versterk sal word, dat ons met nuwe toewyding U sal dien. Dit vra ons in die naam van die Here Jesus Christus. Amen. Ons lees uit die Here se woord uit Jakobus. Jakobus hoofstuk 1. Jakobus hoofstuk
Jakobus 1, en ons gaan daar enkele verse saam lees. In vers 2 sien ons en verder dat Jakobus vir gelowiges sê, ons moet bly wees oor beproewings. En dan sal mens natuurlik 'n vraag maak. Sy rede is dat dit ons heiligmaking bevorder, dat dit ons tot volmaaktheid bring in ons geloof. Maar dat ons in die proses verwysheid kan bid as dinge te erg raak, kom op jou knieë. Daar is hoop. En glo jy sal gehelp word. En dan word verder aangesê, maar dit is eintlik goed as 'n mens verdruk word. Salig is die man wat verdruk word, maar wat in sy verdrukking bly glo en bly staan. Nas die versoekings en die beproewings dan so naby aan mekaar is en God dit met 'n goeie doel inspan, dan is die versoeking daar om te sê, maar kom hier die slegte aan nie van God. Hoekom beproef die Here my so? Mens hoor dit soms. En veral die ongelowiges sal baie gou sê, ja, hoekom laat God toe dat vrouens en kinders swaar kry? Hoekom laat God toe ensovoorts ensovoorts ensovoorts? En dan sê Jakobus vir ons, moenie dwaal nie. Dis nie van God waar die slegte goed kom. Moenie dwaal nie. Dis 'n dwaling van leer, van geloof, maar ook van lewe om te glo die slegte goed kom van die Here. Waarom? Want God is goed. En dit lees ons dan in vers 16 tot 18. Moenie dwaal nie, my geliefde broers, elke goeie gif en elke volmaakte gawe daal van bo neer. Die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering of skade weer van omkering is. Volgens sy wil het hy ons voortgebring deur die woord van die waarheid, sodat ons as eerstelinge van sy skepsele kan wees. Ons kan volgens sy boodskap weer saamvat deur te sê, God is goed. God is baie goed. Daar is niemand soos God nie. En soos die Nederlandse geloofsbeleid is in artikel 1 sê, ons glo almal met die hart en bely met die mond, dat daar 'n enige enkelvoudige geestelike wese is, wat ons God noem. Ewig, onbegryplik, onsienlik, onveranderlik, oneindig, almagtig, volkome wys, regverdig, goed, en die alleroorvloedigste fontein van alles wat goed is. In ons teksgedeelte kom dit dan natuurlik na vore. Hierdie Skepper God is onveranderlik. Hy is almagtig en hy is goed en hy is alleroorvloedigste fontein of 'n bron van alles wat goed is. So al die goeie dinge kom van die Here. En dit kan ons dan as gelowiges weet en glo. Ons kan dit alles saamvat deur te sê, God is goed en kan net die goeie na ons stuur. God is goed en kan net die goeie na ons toe stuur. In die eerste plek, God gee alles wat goed is aan ons. Ons leer in vers 16 tot 18, dat God die goeie dinge aan ons meedeel. Dat al die goeie dinge nie van toeval afkom, maar van die Here afkom. En dat hy nie kan verander in sy goedheid. Hy is so goed, dat hy net goed kan wees en bly. Elke goeie gif, elke volmaakte gawe, daal van bo af neer, van die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering of skade weer van omkering is nie.
die son, die maan, die sterre, soos wat dit op 'n ander plek genoem word as die hemelligheid, die aarde natuurlik ook. Al die planete, die ganse skepping, het God gemaak en hy is in beheer daarvan. Maar, die hemelliggame is voortdurend in beweging, so die natuurlike is, en nou hoor mens, wat ek hier mense sê, so seker as wat die son vanoggend opgekom het, so en so en so. Dis 'n vastigheid, die son kom op en gaan onder. Maar nou moet ons weet, weens die beweging van die planete om mekaar, die wentelbane, ook van die aarde om die son, en van die draai van die aarde om sy eie as sy omwentelinge, het ons dag en nag. En kan ons sê dat iets soos die son, die vaste punt eindig, die son kom op of die son gaan onder. Weens die hele siklus van beweging, het ons dan somer en winter, wanneer die dae langer of korter word, sodat dit eintlik 'n uitsonderlike gebeurtenis is, as die son tussen die noordelike en die suidelike halfrond oor die ewenaar kom, en ons sê, daar staan die son stil, hy staan eintlik nie stil nie, maar dis die dag-nag ewenaar, nou is dit ewe lang dag en ewe lang nag. En dan is dit natuurlik oral so, maar in die somer is dit by in ons in die suidelike halfrond is die son se strale meer direk op die suidelike halfrond. Dis die beweging. En het ons dan somer en is die sonstrale ook skerper en meer direk. Maar die son se strale is baie skuinser in die noordelike halfrond waar dit dan winter is. En so is die konstante dat daar verandering is. Die son skuif van die steenbokskeerskring keerkring tot by die kreefkeerkring. En so gaan hy heen en weer gedurende die 365 en 'n half dag, wat ook al kort dag is, wat die siklus van die jaar duur. So beweeg dit is die konstante verandering. En dan sê hierdie gedeelte, en dit wys net hoe slim hierdie mense al was in die Heilige Gees die Bybelskrywers inspireer het. Want die Bybel sê, Jakobus sê, hier is konstante verandering in die planete. En hierdie konstante verandering is geskep deur God wat bo dit verhewe is. Maar hy is so hoog bo dit verhewe, dat God nie kan verander. Hierdie verandering is goed wat hy gemaak het, wette wat hy in plek gesit het, sodat die natuur kan aangaan en beweeg, en daar sekere wetmatighede en balanse is. Geweldige fyn balanse, waarvan ons nog maar net bietjie weet. En hierdie konstante beweging kom van die grootste planete af, tot die kleinste selletjie toe. Geleerdes sê, dat in die kwantumfisika, die studie van die amper die klein, die onsigbare dinge, kan hulle agterkom, die kleinste eenheid wat ons kan sien is 'n sel. Maar selfs binne in 'n sel is daar 'n frekwensie, met ander woorde, 'n vorm van beweging, of beweging van frekwensie. En daarom is daar altyd iets aan die veranderende skepping, behalwe by God, wat hierdie goed gemaak het. Hy is altyd dieselfde. By hom is daar die konstante. Hy het nie seisoene waarin hy bietjie koud word en oor jou, bietjie warm word en oor jou, en bietjie goed is en bietjie sleg is nie. Hy is nie wispelturig soos 'n mens, of selfs die weer nie. God is konstant. En God, die Vader van alle dinge, die Skepper van alle dinge, is bo hierdie konstante verandering verhewe. En hy het dit gemaak. En daarom is hy
dieselfde. Ons kan nie eens verstaan werklik wat ewiger beteken. Maar hierdie konstante God is van ewigheid af en tot in ewigheid. Ons moet met 'n sirkel of 'n tydlyn werk om te probeer verstaan wat hier aangaan. Maar hierdie God is van altyd af tot in altyd dieselfde. En hoe openbaar die Bybel hom? Die Bybel openbaar hom as 'n goeie God. 'N God wat ons lief het. Wat al die goeie gawe en geskenke aan ons gee. En hierdie dinge vir ons beskik ten goede. As ons dan vra wat van die slegte? Die slegte is die gevolg van die sondeval. En ons moet maar die gevolge daarvan dra, want God het die mens gewaarsku. Oppas vir wat gaan kom. En toe hierdie mens nog oortree. Maar ten spyte daarvan het God in sy almag, sy alwysheid en sy oneindige genade en goedheid voor die skepping van die wêreld, met ander woorde, voor die sondeval al, het hy geweet, en tog het hy die mense kans gegee. En toe het hy ook uitgekies uit die ganse menslike geslag, die geslag van die dood, die mense wat die dood sou kies. Die geslag van die mense wat slegheid en dood en siekte en alles moet heers. Uit hierdie geslag het hy sekere mense uitgekies. En hy het hulle tot die ewige lewe bestem, die goeie oor hulle beskik, die beste van die goeie, die ewige lewe. En dit bring ons dan by die tweede punt, God gee die nuwe lewe aan ons. Van al hierdie goeie gawes wat hy gee, is die heel beste, die ewige lewe. Volgens vers 18. En dit word beskryf as 'n nuwe skepping, deur die woord van die waarheid, soos God aan die begin deur 'n woord gespreek het en geskep het. So het hy ook die nuwe skepping deur die woord van waarheid geskep. Hy het dit voor die skepping van die wêreld al beplan en gewil, lees ons hier. Hy het mense uitgekies uit die dood en deur Jesus Christus se sterwe en opstanding het hy dit bewerk, dit verdien, betaal omdat God ook volkome regverdig is en nie kon verander daarin nie. En deur sy gees het hy in tyd dit waar gemaak in ons harte. Ons wat glo, kan dus weet, hierdie onveranderlike God, en in sy goedheid, al het hy geweet die mens gaan sondig, al het hy geweet ons gaan na sy kinders sondig, nog steeds sy seun gegee, nog steeds ons uitgekies om vir hom te lewe. Nou is daar mense wat sê, die Here kies die uit wat goed lewe. Maar dis nie wat die Bybel sê nie. Die Here kies juis mense uit en maak hulle goed. Hy kies baie keer die swakkes uit om sy groot werk te doen. Hy roep onder andere skaboer van Tekoa. Hy roep eenvoudige mense. Hy roep 'n profeet en laat hom met 'n straatvrou trou. Die Here wat die slegte ten goede omdraai. So die slegte kom nie van die Here nie. Die slegte is die gevolg van die sondeval, van die mens se keuse. Maar die goeie en die ten goede omkeer daarvan kom van die Here. En die wonderlikste daarvan is dat hy sy seun gegee het om vir ons die ewige lewe te verdien. En broers en susters, waar ons vanoggend die nagmaal gaan gebruik, die tekens gaan sien van brood en wyn, van die liggaam van Christus wat gebreek is, en sy bloed wat gevloei het, tot ons redding. Kom, laat ons ons geloof versterk, sodat ons juis te meer kan vasstaan in ons geloof. Dat ons juis as mense wat in die veranderlikheid lewe, nou as mense van die onveranderlike kan gaan leef. Dat die konstante in ons verandering kan wees ten goede. Dat ons wat nuut gemaak is,
as eersteling van die skepping, as nuwe mense sal leef. Interessant, by die eerste skepping is die mens laaste gemaak. Maar by die herskepping staan hier, is die mens eerste van al die skepsele en skepinge, is die mens eerste nuut gemaak. Want sê die Bybel, die skepping sien met gespanne verwagting uit na die wederkoms. Hoekom? Om bevry te word van die dood en die vernietiging. Juist dan ook gaan die hele skepping nuut gemaak word. Maar ons, as mense, as laaste skepsele, is eerstelinge van die nuutskepping. Ek en jy, wat glo, is klaar nuut gemaak in Christus. Het klaar die dood verloor, die dood is dood, en ons het die ewige lewe. Ons kan gaan lewe in die nuwe lewe. En dit is wat die nagmaal ook vir ons sê vanoggend. Ons gaan eenmaal aansit aan die feestmaal van die Lam in die ewigheid. God is goed om ons aan te vat. Hy kan net die goeie na ons toe stuur. Die beste van die goeie wat hy stuur is die nuwe lewe in Christus. En die goeie wat hy bewerk uit die kwaad rondom ons, is dat die kwaad tot ons beswil, tot ons heiligmaking, tot ons geestelike groei en ons volmaaktheidsvorming, ja, ook tot ons nietmaking, sal dien. Kom, ons gryp hierdie nietskepping aan, en ons gaan lewe dit. Ons gaan lewe as die nietskeppinge van die onveranderlike God, en ons word meer soos hy. Daar is geleentheid dat ons nou kan stil word voor die Here en saamheid. Kom ons bid saam. Jy kan maar staan. Hemelse Vader, baie dankie dat ons nou kan stil word. Dat ons nou as nuut gemaak is, kan vra dat U ook ons lewens, ons dade sal nuut maak. Soos wat ons hier in Jakobus lees, ons geloof aangewerk word elke dag, dat U ook deur die tekens van die nagmaal ons geloof sal versterk. Help ons dan om as nuwe mense te lewe. Ons bid dit om Jesus wil. Amen. Kom ons luister nou na die formulier vir die bediening van die nagmaal. Die instelling van die nagmaal. Geliefdes in die Here, die heilige nagmaal is deur ons Here Jesus self ingestel. Paulus sê in 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 26, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Wat so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here, totdat hy kom. Die wese van die nagmaal. Die nagmaal is in wese 'n verbondsmaaltyd. Hier word die verbintenis tussen Christus en sy gemeente telkens weer bevestig. As verbondsmaaltyd het dit die volgende betekenisse. Die nagmaal is 'n gedagtenismaaltyd. Die Here het by die instelling daarvan gesê, doen dit tot my gedagtenis. By die gebruik van die brood en wyn roep die gemeente om die hele lydensweg van Jesus Christus voor die Gees, hoe hy sy lewe gegee het, hoe hy die lydensbeker leeg gedrink het, hoe hy van God verlate was en uitgeroep het, my God, waarom het U my verlaat, sodat ons nooit deur God verlaat sou word nie, en hoe hy soos 'n koringkorrel in die grond geval en gesterf het. Die nagmaal is 'n waarborg. So seker as wat hierdie brood voor ons oë gebreek en hierdie beker aan ons gegee word,
en ons dit met die mond eet en drink, so seker het ons deel aan Christus, sy sterwe en sy opstanding. Hierdeur waarborg hy sy soenverdienste vir ons so volledig, as hy vir ons self voor God gestaan het, self die straf vir die sonde gedra het, self daarvoor gesterf en opgestaan het, en self ons geregtigheid vir God verwerf het. Christus sê immers, dit is my liggaam en dit is my bloed. Die sekerheid wat hierdie waarborg ons gee, is nie gegrond op ons eie gevoelens of stemminge nie, maar op die tekens in die hand van die Here. Dit is in die Here self gevestig. Die nagmaal is 'n gemeenskapsmaaltyd. In die nagmaal vier ons die gemeenskap met die Here Jesus en met mekaar. Die nagmaal verbind ons met sy dood en help ons om in gemeenskap met hom te lewe. Deur die Heilige Gees is Christus in die nagmaal by ons teenwoordig. Verder word ons deur die Gees ook met mekaar as lede van een liggaam in broederlike liefde verbind. Omdat dit een brood is, is ons almal een liggaam, want ons het almal deel aan die een brood. Die nagmaal is 'n verwagtingsmaaltyd. Ons verkondig by die nagmaal ook ons toekomsverwagting. Ons het in die feesmaal die versekering dat die Here Jesus een met ons is. Tog sien ons as sy bruidskerk ook uit na sy wederkoms. Ons verkondig daarmee die dood van die Here totdat hy weer kom. In die nagmaal verlang die gemeente as bruid van Christus na die bruiloftsmaaltyd van die Lam. Die nagmaal is 'n vreugdefees. In die nagmaal spreek die tekens van brood en wyn wel van die lyding en sterwe van Christus. Nogtans staan die nagmaalsviering nie in die teken van rou en droefheid nie. Dit is 'n vreugdefees, want die Heiland bevestig hier op 'n besondere wyse die vrugte van sy lyding, sterwe en opstanding van sy gemeente. Die nagmaal is ten slotte ook 'n dankbaarheidsmaaltyd. By die gebruik van die tekens, dank ons Christus met ons hele wese. Dit is ook ons ernstige voorneme om uit dankbaarheid ons lewens opnuut aan God te wy. Ons doen dit met opregte liefde vir hom en ons naaste. Die boodskap en die vrug van die nagmaal. Christus het ons beveel om die nagmaal te vier. Wanneer ons dit doen, verseker die Heilige Gees ons van twee uitsonderlike waarhede. Jesus Christus het vir ons sondes gesterf en in die geloof word ons so met hom verenig asof ons self alles gelei het en die skuld vir God ten volle betaal het. Verder voed Christus deur die nagmaal ons siele vir die ewige lewe. Die voorbereiding vir die nagmaal. Aangesien ons begeer om die seën van die nagmaal te ontvang, is dit nodig dat elkeen homself vooraf eerlik sal ondersoek, sodat hy nie 'n oordeel oor homself eet en drink nie. Ons word opgeroep om ernstig na te dink oor alle sondes wat ons met ons gedagtes, woorde of dade gedoen het. Daar is ook sondes van versuim, waar ons nagelaat het om die wil van die Here te doen. Hierdie selfondersoek moet ons bring tot opregte berou voor die Here. Ons moet opreg glo dat al ons sondes op grond van die soenverdienste van Christus vergewe is en dat hy alle sondes wat nog teen ons sin in ons oorgebly het met sy lyding en sterwe bedek. Ons moet ons ernstig voorneem om voortaan met ons hele lewe dankbaarheid aan die Here te bewys deur in ware liefde tot hom en ons naaste te lewe. Daar moet by ons 'n ernstige begeerte wees dat die Here ons geloof by hierdie nagmaal sal versterk. Mag die Almagtige, Barmhartige God en Vader deur sy Heilige Gees ons daartoe help. Amen. Terwyl die tafel voorberei word, kan ons sing uit Gesang 117 verse 2 en 3.
Thank you.
en vader ons loof en prys U, dat U genade U sien as binnaar in ons gesien. Hy het deur sy kruis en opstanding die straf van ons sondes gedra en sodoende vir ons voedsel en drank van die ewige lewe geword. En dankie dat U aan ons U geloof sien, wat U ons in hierdie nagaan kan deel. Dankie dat ons in tydens U nagaan in ons geloof versterk is. Ons bid dat U die raad van die Heilige Gees, die gedagtenis van ons Here Jesus Christus, ook die vervolging van sy geloof sal kom, sal gebruik om ons dagelijks en regtig geloof in ons ingevoegde gemeenskap met Christus te laat groei. Ons bid dat U die Heilige vrugte en die nagaansvuur in ons lewens sal voortkom, ook U verheerlik en tot ons saligheid. Dit bid ons in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Neem jou bekendheid aan die Here die U in die opgegaan is. Ons herinner U net weer al die kleuters en hulle ouers of grootouers wat hier is, wat nog nou nie in die verbondsonderrig inskakel nie, in die verbondsonderrig tyd in die kleinsaaltjie, is daar spesiale geleentheid vir julle. Kom ons sing gesang 294, gesang 294, en daarvan sing ons dan saam, kom ons sing net verse 1 en 4 van gesang 294. Al vier die versies is daar op die bord, maar skryf maar aan verse 1 en 4. Oh,
gaan in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.